Goeiemôre, baie hartelijk welkom hier bij die eredienst van Lux Mundi. Ons is bezig met de reeks oor geloof wat grondvat. Je weet daar waar die tyer die teer slaan. Dis waar ons kyk hoe ons geloof grondvat. En ons gaan vanmorgen werk uit Matteus 25 vers 31 tot 46. En die thema is Christus met de vel om. Ek gaan vir ons gedeeltekie lees uit Matteus 25 vanaf vers 31, maar ek gaan by vers 35 begin. Ek vertrou dat u die rest van die gedeelte by die huis sal lees. Want ek was honger, en julle het my iets gegee om te eet. Ek was dors, en julle het my iets gegee om te drink. Ek was 'n vreemdeling, en julle het my gehuisves. Ek was sonder klere en julle het vir my klere gegee. Siek en julle het my verpleeg. In die tronk en julle het my besoek. Dan sal die wat die wil van God gedoen het hom vra: Here, wanneer het ons u honger gesien en u gevoed of dors en u iets gegee om te drink? En wanneer het ons u 'n vreemdeling gesien en u gehuisves? Of sonder klere en vir u klere gegee? Wanneer het ons u siek gesien of in die tronk en u besoek? En die koning sal hulle antwoord: Dit verseker ek julle, vir sover julle dit aan een van die geringstes van hierdie broer van my gedoen het, het julle dit aan my gedoen. En dan kry ons weer die herhaling hiervan. In die opsomming in vers 45, dit verseker ek julle, vir sover julle dit aan een van hierdie geringstes nie gedoen het nie, het julle dit ook nie aan my gedoen nie. Tot sover. Christus met de vel om. Die Christendom het maar baie stadig gegroei. In die jaar 200 na Christus was daar so wat 7000 Christene in Rome. Wat so veel as 1% van die Romeinse bevolking uitgemaak het. En 0.36 van die totale bevolking. Iemand soos Origenes skryf daar in 240 na Christus dat die Christene maar min was in getal. Alhoewel die Christene min was in getal, was daar een baie besonderse band tussen die Christene. Hulle het vir mekaar omgegee. So skryf die kerkvader Dionysius van Korinthe in 170 na Christus oor die kerk in Rome. Dan skryf hy: Van die begin af het julle al die Christene baie goed behandel en bydraes aan baie gemeentes in elke stad gestuur, om die nood van die in swaar kry te verlig, en te voorsien vir julle broers in die myne. En as een mens in die evangelies blaai, en jy blaai deur Paulus' briewe, dan sien jy in Paulus' briewe, hoe Paulus omgegee het vir die gelowiges in Jerusalem wat swaar gekry het, hoe hy geld vir hulle ingesamel het, en hoe ander gemeente spontaan ingeskakel het, om hulp te verleen aan die gemeente in Jerusalem. Mens kan sê, hoe Christene mekaar ondersteun het, was wyd bekend. So het een van die Romeinse keisers geskryf: Kyk hoe lief het hulle mekaar. Christene het vir mekaar omgegee, soos Christus omgee. Hulle was Christus met de vel om vir hulle mense in nood. En so het Jesus immer self geleer, nee? Matteus 25 vers 31 tot 46 staan, is hy besig om sy disippels te leer oor die eindtyd, oor die eindoordeel. En hy sê, hier by die eindoordeel sal Christus koning wees, maar hy sal ook regter wees. En wat gaan hy as norm gebruik as regter? Barmhartigheid.
Vers 40 beklemtoon hy eerst die positieve uitkomst van die wat die Here dien, hoe gelowiges teenoor mekaar opgetreed. En dan in vers 45 die negatieve kant, hoe christene nie teenoor mekaar opgetreed nie. As een mens na vers en na die gedeelte kyk wat met vers 40 afsluit, dan staan daar, julle het gesien, julle het gedoen, julle het gegaan, julle het versorg, julle het ontvang, julle het bekleed, of julle het gekleed, julle het versorg. En dan vraag hulle, maar wanneer het ons hierdie goed gedoen? Dan antwoord hy in vers 40, dan sal die koning vir hulle antwoord, ek verseker julle, as julle iets hiervan vir een van my broers of sisters gedoen het, selfs al was dit vir die heel eenvoudigste onder hulle, het julle dit aan my gedoen. Broers en sisters, gelowiges het vir mekaar gesorg. En dan kom hy by hierdie fantastische uitspraak, hy sê, wat fantastisch was, dat hierdie broers en sisters, selfs vir die geringstes in die gemeente, en hy gebruik eindelijk hier, die kleinste van die kleinstes, die wat geen aansien het nie, die wat jy so makkelijk kan oorsien, die wat jy so makkelijk kan een kant toestoot, die wat jy gaan gering ag, want hulle is op die heel laagste leer. Die fantastische is, dat julle as christene nie rangorde gehad het nie, maar dat julle selfs vir die geringstes van die geringstes onder julle omgesien. Maar dan kan jy die teenoorgestelde, dat daar gelowige is wat nie dit gedoen het nie, wat nie so na mekaar en hulle geringstes omgesien het nie. En dan word het vastgevat in vers 45, dan sal hy hulle antwoord, ek verseker julle, as julle versuim het om een van die eenvoudigstes van die broers of sisters te help, het julle versuim om my te help. Dan het ons niks meer vir mekaar te sien. Dan het julle nie my wil gedoen. Ons kan sê, dit was in die DNA van die Christene, barmhartigheid. Oor Genesis het gekla, dat daar maar min Christene was in sy tyd. In 185 na Christus, het die Christendom gestagneer, omdat hulle gefokus het op een sekere groep, wat hulle geëvangeliseer het. En toe die bron opraak, versadig raak, toe dit gestabiliseer en selfs afgeneem. Daar was min heidense bekeerlinge onder hulle gewees. Weet julle wat het die Christene laat groei? Dit was nie evangelisasie nie. Dit was hierdie onderlinge liefde van die Christene wat die kerk laat groei. Daar was twee pandemies wat uitgebreek het. Die eerste pandemie in 251 na Christus en dit so wat 15 jaar geduur, was waterpokkies. En die tweede pandemie wat uitgebreek het was so 260 na Christus en dit was mazels. Toe waterpokkies uitgebreek het in 251 na Christus, het de derde van die bevolking gesterf. So skryf Marcus Aurelius, koning van Rome, dat daar lang rye waans was om die dooies uit die stede uit weg te ry. Hy self het daarna gesterf. In 261 na Christus, toe mazels uitgebreek het, het daar duisende mense gesterf. So dit gebeur, word daar gesê, dat so wat 5000 per dag in Rome alleen gesterf het. Twee derdes van Alexandrië het gesterf. Dat was dorpies wat heeltemal uitgesterf het. Mense het tempels toe gevlug en hulle het in die tempels gesterf, want hulle het gehoop die gode sal hulle red van hierdie siekte. Dit was so erg, dat hulle skryf die stede het gestink van die dood. Skryf een persoon, daar blyk geen verskil te wees of jy gode aanbid of nie.
Geen onderscheid tussen goeie en slechte mensen nie. Hulle allemaal sterf. Die punt is, hoe het die Christene op hierdie pandemie gereageer? Want ons het net nog gesê, hierdie onderlinge sorg en liefde van die Christene vir mekaar was die groeipunt van die Christendom. Dionysius skryf hoe plaaslike Christene hulle lewe verloor het deur ander te verpleeg. Hy skryf hoe Christene met grensloze liefde en omgee hulle lewe verloor het. Hulle het nie hulle self gespaar nie, maar het net aan mekaar gedink. Hulle het die siekes versorg en dit met blydskap gedoen. Hulle is deur ander se siekte aangesteek. Baie het gesterf, maar hulle optrede is gelyk aan die van martelare. Die gemeente het hulle siekes en stervendes versorg en niks ontsien om die dooies 'n behoorlike begrafnis te gee. Daarteenoor tel een mens op hoe die heidene opgetreed. As iemand siek geraak het in die huis, is hy uit die huis uitgestoot op die straat. Of, hulle het hulle dierbares net so agtergelaat in die huis en weggevlug om van die siektes af weg te kom. Die Christene het dit nie gedoen nie. Die Christene het na hulle siekes omgesien en hulle begrawe. Dit was kenmerkend van die Christene se optrede. Ander bronne vertel ons, byvoorbeeld dat in Rome het keizer Julianus 'n veldtog van stapel gestuur en sy onderdane aangemoedig om soos die Christene op te tree. Aan die priester in Galasië skryf hy in 3:6-2. Hulle moet op die vlak van die deugde van Christene kom. Die Christene se groei was as gevolg van hulle morele karakter. Aan 'n ander priester skryf hy: Die Christene versorg nie net hulle eie mense nie, maar hulle versorg ons en ook. Almal kan sien dat ons nie ons eie mense help nie, maar dat die Christene hulle help. Pontianus in sy biografie oor Cyprianus, die kerkvader, skryf hy, wanneer Cyprianus sy gemeente by mekaar geroep het, dan het hy hulle in die eerste plek vertel oor die voordele van barmhartigheid. Het jy al daarvan gehoor? Hy preek met hulle oor die voordele van barmhartigheid. En dan het hy hulle verder geleer, daar is niks merkwaardigs aan om net jou eie lief te hê nie, maar soos God ook jou vyande lief te hê. Thus the good was done to all men, not merely to the household of faith. Weet jy, mens kry deurlopende tema hoe die heidense en christenige skrywers gepraat het oor die christelike geskrifte. En dan sê hulle kenmerkend van die christelike geskrifte is dit, dat hulle liefde en barmhartigheid beklemtoon. Tertullianus, dit is ons sorg van die hulpelose, ons liefdevolle omgee, ons barmhartigheid wat ons brand, ons handelsmerk was onder die opponente. Hulle het gesê, only look, they say, look how they love one another. Wat is die uitkoms van hierdie christelike liefde en barmhartigheid van die Christene? Eerste punt, nadat alle dienste afgebreek het, alles in mekaar gestort het, was die basiese primêre sorg om vir mense waar hulle siek lê, net kos
en water te gee. En omdat die Christene so na alle mense omgesien het, het baie meer Christene oorleef as wat heidene oorleef het. En waar die Christene verder versorging gedoen het, as gevolg van die feit dat die heidene hulle geliefdes achtergelaat het en weggevlug het van die siekes, het die Christene daar die siekes gaan versorg in die huise. En van die wat oorleef het, het Christene geword. Die Christene was beskou as wonderwerkers, omdat baie van hulle wat hierdie siekte oorleef het, immuun geraak het teen die siekte en een mag opgebou het om ooral te kon gaan help en te gaan versorg. Hierdie krisisse het geleenthede geword. Jy moet hoor, die groei in die Christendom het gekom as gevolg van die pandemies. Cyprianus, Dionysius, Eusebius en verskeie ander vaders skryf dat die groei van die fris Christendom het gekom as gevolg van die pandemies. As die krisis nie gekom het nie, sou die Christene 'n onbeduidende groepie binnen die Romeinse Ryk geblei het. En heel moontlik vandag nog. Dit is waar Christene Christus geword het vir mense in nood. Christus met 'n vel om, dat die Christendom gegroei het tot het wat het vandag is. Daar is baie uitdagings in ons tyd. En vooral in ons mooi land. En ek kan baie opnoem en ek kan baie opnoem. Maar vir Christene was dit geleenthede. Vir Christene was dit geleenthede om te dien. Christus met 'n vel. Kom ons word 'n paar oomblikke stil. Die een vraag wat ek vir myself afgevra het, is ek 'n Christus met 'n vel om? Wat gaan, wat sien, wat versorg, wat besoek. Is ek 'n Christus met 'n vel? Ek wil die Here ook dank vir my kerk, hierdie NG Kerk, wie oor die eeuwe heen barmhartigheid so ernstig opgeneem. Kinderhuise, koshuise, tehuise vir bejaardes, bewaringsskole in townships, inrigtinge vir alkoholiste, tehuise vir ongehuwde maas, dink aan ons eie gemeente, Faros en omgewing, Elpida. Ons barmhartigheid, ons diensbaarheid. En daarom wil ons vir hulle allemaal bid, Here, dat U vir hulle sal help, om te groei en om U liefde en barmhartigheid uit te dra, wat 'n getuienis word vir ander. En daar is een gebed wat ek moet bid vanmôre. Ek bid dat U my die genade sal gee, my sal help, om ook 'n Christus met 'n vel om vir ander te kan wees. Amen. Ek wil kom stil word hier aan die voete, ek wil kom hoor wat U vir my sê, ek wil kom oopmaak vir U Gees, Heer, as ek my vraag voor U kom lê, want soveel mense sterf sonder Jesus, soveel mislei na die ewige dood, daar soveel oorvloed, selfs geen rykdom, wyl ander ly in hongersnood. Ek wil kom vra,
Heer, wat van die kinders, wat nood en lijden glad nie verstaan, wat van die mens, wat stukkend en seer is, wat van die een, wat eenzaam vergaan. As ek dan vraag, Heer, waar is die liefde, moet ek erken, dit leen nog bij mij. Hier in my selfsug, stap ek gevoelloos, by nood en seer van mens verby. Maak my een beeld van Jezus' liefde, om in die nood uw handen te wees. Ek gee myself van u as een offer, onder beheer van die Heilige Geest. Hier staan ek voor u, net soos Jesaja, raak my nou aan met uw heilige vuur, zodat ik ooral uw liefde kan uitdra. Hier is ek, Heer, u kan mij stuur. Hier is ek, Heer,